In hierdie video gaan ons kyk na die verskillende skryfwyses wat ons in wiskunde gebruik. Ons gaan ook aan wiskunde dink as 'n geheime taal wat oor getalle en syfers gaan. Die manier wat ons wiskunde skryf is in alle tale dieselfde. Dis belangrik om te verstaan hoe ons dit skryf en ook wat noem ons dit, watter name gebruik ons en waarvoor word dit gebruik. Jy moet hierdie verskillende skryfwyses baie goed ken, want jy gaan dit vir altyd in wiskunde gebruik. En as jy die verskille ken, gaan jy weet wat hulle vir jou vra. Eerste, 'n syfer. 'n Syfer is enige simbool van 0 tot 9 wat ons gebruik om 'n getal mee voor te stel. Jy weet nou al baie goed om al die syfers wat daar is uit te skryf. Syferwaarde. Wat is die waarde van die simbool wat ons skryf? 0 is niks of geen. 1 se waarde is 1. 2 se waarde is 2. 3 se waarde is 3. 4, 5, 6, 7, 8 en 9. Jy ken al hierdie waardes alreeds. 'n Getal. 'n Getal vertel vir ons hoeveel daar is. 'n Getal is een of meer syfer wat in 'n spesifieke orde agter mekaar geskryf word om 'n spesifieke hoeveelheid aan te dui. Dit sê vir ons met hoeveel werk ons. 4. Daar is 4 wurms. 20, hier is 20 wurms. 305, hier is 305 vlaggies. 3556 sterretjies. Die syfers is in die regte orde, sodat ons presies weet hoeveel is daar. Getalnaam. 'n Getalnaam is wanneer ons die getal uitskryf in woorde. 10, 105, 1633. Dit is wat ons die getal noem of die getal se naam en hoe ons die getal sê. Getalsimbool. Hoe skryf ons 'n getal? Die getalsimbool is die hele getal wat ons skryf in syfers. 1, 3, 5. Die syfers 1, 3, 5 saam is die simbool vir 135. 2192 is die simbool vir 2192. En dan kry ons 5. 5 is die simbool vir 5. Getalwaarde. Wat is die waarde van die getal? Dit is gelyk aan die getalsimbool en sy plekwaarde. Ons kyk na voorbeelde, 2D of 2000. 5T, 15 of 50. 3H is 300. Rangtelwoord. Die rangtelwoord sê vir ons hoeveelste. Ons voorbeelde, tweede, vyfde of 30ste. Plekwaarde. Die plekwaarde sê vir ons op watter plek staan die syfer. Ons lees plekwaardes van regs af. Ene, tiene, honderde en duisende. 'n Getalsin. 'n Getalsin is 'n sin wat net uit getalle bestaan. 14 plus 3 minus 2 is die sin in syfers. 'n Getalsin word ook gebruik om ekwivalensie uit te druk. Byvoorbeeld, 20 plus 3 is gelyk aan 23. 'n Woordsom. 'n Woordsom is 'n som of 'n vraag wat in storievorm gevra word. Jy ken dit seker al goed. Byvoorbeeld, Johan het 3 appels, hy eet 2. Hoeveel het hy oor?